Een geruime tijd geleden al was ik gekontakt door een vereniging in Ulaanhoede, die hoofdstad van die Republiek van Buratia in die verre oosten van Rusland. Ik heb besluit om hulle uitnodiging te aanvaar en het toe op die Trans-Siberiese Express-trein van ons thuisstad, my vrouwse stad van Kansk, 23 ure oostwaarts gereis deur die nacht tot in Ulaanhoede, Buratia. Ons heel eerste stop saam met die afvaardiging was by die Baikal Meer, 'n wonderlike ondervinding. Hier is 'n paar van die foto's. En toe kon ons weer terug aan Ulaanhoede toe en die volgende 2 dae spandeer in die omgewing van Ulaanhoede. Dit is die Uda rivier waar die stad van Ulaanhoede sy naam vandaan kry. Dit is baie interessant hoe belangrike riviere in die geskiedenis is ook vir die samelewing en hoe dikwels die stede of die dorpe genoem word ook na volgens die naam van die waterwese, die water van die omgewing, want water is lewe. Dis hoekom ons kyk na die Republiek van Buryatia, want Baikalmeer, die grootste gedeelte van die Baikalmeer is in die Republiek van Buryatia, en weer eens, dis 20% van die wêreldse ongevriesde varswaterbronne. 20% is die Baikalmeer alleen. En dis glo ek ook, is dit 'n plek van hoop vir boere en vir ons toekoms. Здесь побольше влаги в этом месте. In hierdie vallei is daar baie meer vog en dis kan men sien hoe mooi die weivelde ook is en die kampe vir die beeste wat daar in die velde wei. Ons is hier buite die hoofstad van die Republiek van Buryatia, Ulaanhoede. Hier is nou letterlik 1 kilometer of 2 verder as die steps waar ons nou net gery het, maar hier is die ligging van die land wat so 'n bietjie nader aan die rivier lê en moontlik 'n bietjie meer reën gekry het, kan mens al sien hoe baie meer groen is die steps hier so langs Ulaanhoede. Hulle sê uit die 365 dae per jaar in die Republiek van Buryatia is daar 300 dae waar die son skyn. Danksy ook die Baikalmeer en die riviere is daar 'n geleentheid vir besproeiing, 'n baie groot geleentheid. Reënval is laag, soos dit is 'n sanderige grondgebied met minder sneeu as baie ander dele van Siberië. Dit beteken dat die water van die Baikalmeer en van die riviere beter ook gebruik kan word as dit kom by besproeiing vir landbou ontwikkeling. En soos elke area ook van Siberië en van Rusland uniek, en is dit nodig om die nodige tegnologie ook toe te pas sodat die landboupotensiaal benut mag word. Dit is et 'n stepie dan na Brava Premier net. Hier aan die regterkant sien julle hoe lyk die Suid-Siberiese step. Dit is 'n klein voorbeeld van derduisende, honderde duisende vierkant kilometer van die beskikbare landbougeleenthede hier in die Republiek van Buryatia. In die volgende video kyk ons na die kultuur van die Burate en ontmoet ons 'n boer van die omgewing.